Slimfone lei tot swak kommunikasievaardighede, omdat dit vir ons altyd wegtrek van die wêreld af. Omdat mense altyd afkyk na hulle fone toe, sien hulle nie as iemand vir ons 'n kompliment gee nie, 'n glimlag wys nie, of dalk middag of môre sê nie, omdat ons altyd so gefokus is op wat op ons fone is. Deesdae kan mense van die gemak van hul sitkamer sien wat aangaan in die buitewêreld. Vir byvoorbeeld die protes by die Universiteit van Stellenbosch. Mense kan op Instagram gaan, mense kan op Facebook gaan, Twitter en hulle kan sien wat aangaan in die buitewêreld. Maar ons ervaar nie daai gebeure nie en ons sit nie onsself in daai situasie waar ons kan sê ons was daar nie, omdat ons alles kan sien wat op die foon is. Omdat ons altyd na ons fone kyk, sien ons nie wanneer iemand vir ons sê hulle is lief vir ons nie, hulle verlang na ons nie, of hulle regtig omgee vir ons nie, omdat dit so gemaklik is om oor 'n WhatsApp boodskap te stuur, op Facebook te sit, 'n prentjie te sit, dat ons lief is vir die mense, maar ons sien nie eintlik hoe die mense vir ons dit sê nie, en daai persoonlike gevoel kry nie, en dis hoe verhoudings op 'n slegte einde kom. Dit bring my terug na my punt toe, dat ons weg van die wêreld afgetrek word, van ons vriende, van ons familie, van ons meeste aandag is by ons fone. Dit is gedink van baie mense, dat die slimste die foon is, hoe dommer die persoon gaan raak. Oor, as ons 'n vraag het, sal ons nie aan die werklike antwoord dink en probeer opsal nie, maar eerder op ons slimfoon te kyk. Mense wil al woorde Google en dit lei tot swak kennis, want ons gee nie ons kennis 'n uitdagings nie, want ons weet ons kan enige antwoord op die internet kry. Slimfone het die maniere waarop mense die meerkaar uitgaan radikaal verander. In die ou dae het 'n mans krog toegegaan in die hoop 'n mooi mensie te ontmoet. Daarna het hy haar gevra met hom uit te gaan. Maar vandag sal 'n man 'n meisie WhatsApp om te vra of sy belangstel. As geen boodskap is nie, sal hy aanvaar dat sy nie belangstel nie. As 'n verhouding wil hê, moet jy hulle 'n boodskap stuur. Reël 1, moenie 'n WhatsApp ignoreer nie. Vandag met datingprograms hoef jy nie uit te gaan om iemand te ontmoet nie. Al wat jy hoef te doen is om links of regs krap. Ons het almal een of ander obsessie met een of ander sosiale media. Daar is verskillende sosiale platforme wat tieners en studente gebruik om saam met mekaar te kommunikeer. So van die sosiale media is nog nie wel bekend gestel nie, maar tieners vind dit nog steeds maklik om dit vinnig op te spoor. Instagram, Facebook, Snapchat, Tumblr en Twitter word gebruik deur miljoene tieners. Hierdie verskillende sosiale media het 'n negatiewe impak op die lewe van tieners. Meeste van die sosiale media het sekuriteit en privaatstellings waar die gebruiker dit privaat kan maak of vir die publiek om te sien. Wanneer die gebruiker dit privaat maak, gee dit vir hulle 'n gerusstellende gevoel dat net die mense wie hulle hul blad wil sien, dit kan sien. Hierdie opsie lei ook dat ouers nie kan sien wat in hulle kinders se lewens aangaan nie. Meeste van hierdie tieners gebruik die sosiale media om 'n alter ego vir hulself te skep deurdat hulle 'n ander self maak. Die stellings maak ook dit maklik omdat tieners hulle foto's kan redigeer as hulle voel dat hulle nie mooi of pragtig op een of ander foto lyk nie. Soms voel tieners ook baie onseker oor hulle self. Deur die alter ego skep tieners vir hulself 'n ander lewe. 'n Lewe van iemand soos wie hulle graag wou wees. Tieners kan dus 'n ander naam gebruik vir hulself, sodat mense nie kan weet dat dit hulle is nie. Dit gee hulle ook die kans om anoniem te bly. En die
En by die persoonlike inligting opsies sit tieners ook inligting wat nie regtig waar is nie. Soos om te sê dat hulle van sport hou of hulle bly in Amerika, maar dan is hulle eintlik van Suid-Afrika. Mense deesdae maak nie meer gebruik van handbewegings of liggaamgebare om met mense te kommunikeer nie. Dit is veroorsaak deur mense wat gedurig besig met hul fone is en hul hande bly beset. Met dit is so mense weet nie hoe om met hul hande te werk nie terwyl hulle praat nie. Soos ander aspekte wat deur slimfone geaffekteer is gebrek van oogkontak ook 'n probleem waarmee mense sukkel. Mense het so gewoond om na hul fone te kyk geraak en nie mense in die oë te kyk nie. Dat wanneer dit kom om 'n regte gesprek met iemand te hê, weet u nou waar om te kyk nie want u het nie die foon handig nie. Dit lei tot mense om na die vloer te kyk of voortdurend ander plekke dop te hou. Daar is 'n spesiale gehalte wanneer 'n persoonlike interaksie plaasvind. U kan die persoon se toon en hul stem uitken of hul gesiguitdrukking sien. Ongelukkig, wanneer ons slimfone gebruik om te kommunikeer, verloor ons daai wonderlike aspekte van gesprek. Slimfone verminder die kans om behoorlike gesprekke te hê en dit is baie ongesond vir mense want dit lei tot swak mensewaardighede. Slimfone het veroorsaak dat mense hul omgewing nie raak sien nie, maar uit hul slimfone aandag gee. Die fisies en akademiese negatiewe aspekte van die gebruik van slimfone. Slimfone het positiewe en negatiewe aspekte, maar daar is baie meer negatiewe aspekte want baie meer mense gebruik hulle slimfone vir meer as net 'n foon. Fisiese aspekte wat negatief is van die gebruik van slimfone kan nie baie gesien word nie. Maar dit beteken dat baie mense weet nie daarvan nie. Baie mense kan nie die aspekte sien. Slimfone laat dit baie maklik om meer films te kyk en speletjies op ons fone te speel. Dit beteken dat mense wat slimfone te veel gebruik, doen nie baie fisiese aktiwiteite nie. Die gesondheid val weg en jy kan die fisiese negatiewe aspekte sien. Die skerp lig onderbreek die slaaphormone in jou liggaam en jy kry nie 'n goeie nagslaap. Jy kan jou oë sterk en jy die slimfone baie naby hou. En wanneer die lig baie sterk is, maak dit jou oë seer. Baie mense sê dat hulle het rugprobleme gekry het want hulle het oor hulle slimfone gebuig. En laastens is daar risiko's van bestraling van ons slimfone. Akademiese negatiewe aspekte van die gebruik van slimfone beïnvloed baie van die jong mense vandag. As hulle te veel tyd op hulle slimfone spandeer, kan jy die negatiewe aandoen sien. As 'n mens nie genoeg slaap kry nie, beïnvloed dit jou studies en wanneer jy moet nuwe werk leer. Die sterk lig van jou foon in die aand onderbreek jou slaappatroon en beïnvloed jou vermoë om te studeer. Jou foon korrigeer jou spelfoute en dit beteken dat jy gaan nie nuwe woorde leer of grammatika reëls leer nie. Jou foon is 'n afleiding wanneer jy moet gefokus word, want dit is die verbinding van jy en die hele wêreld en ons as mense hou daarvan om die tipe verbinding te hê. Okay. Om af te sluit is dit belangrik om te weet dat slimfone lei tot swak kommunikasie. Dit trek jou weg van die wêreld af en veroorsaak dat jy sekere oomblikke met jou familie en vriende mis. Slimfone het ook die manier waarop mense mekaar uitvra verander. Deesdae kan 'n man en vrou oor WhatsApp gesels in plaas van in die regte lewe. Ek voel dat slimfone die romantiese atmosfeer uit verhoudings uithal. Mense het ook 'n groot obsessie met sosiale media. Dit is een van die grootste maniere van kommunikasie in vandag se tyd. Sosiale media gee jou ook die kans om 'n alter ego te skep, as jy wil, en soms 'n heeltemal ander persoon te raak. Die slimfoon veroorsaak 'n verlies van identiteit van die individueel. Slimfone verminder oogkontak en dit veroorsaak dat mense nie weet hoe om behoorlik gesprekke te hê nie.
Slimfone maak 'n mens minder aktief en ook antisosiaal. Daar is meer negatiewe aspekte van slimfone as positiewe aspekte, maar nie baie mense kom dit agter nie. Ons is deesdae meer op ons foon as in ware gesprekke. Ons gee al ons aandag na ons slimfone en skep ons skoolwerk, sport en ander belangrike aktiwiteite af. Soos raak mense lui en ongesondheid raak dan 'n groot probleem. Die skerp lig van 'n slimfoon is ook gevaarlik en laastens is daar risiko's van bestraling.